Ek is Johan Dannhauser, redakteur van Ditsem Nuus, Afrikaanse koerant wat in Bloemfontein, Kimberley en 11 dorpe in die streek versprei word. Koerant is in 2008 gestig. Dit is my vrou Andre. Ons het 6 jaar gelede gevoel ons wil 'n projek begin hier in Erlich Park, Bloemfontein, waar besonder behoeftige kinders groot word en wat geen ondersteuning van die staat of enige ander instansie ontvang nie. Ons het gevoel ons wil iets doen om hulle te help, die kinders sowel as die ouers, die gemeenskap hier, en ons het met projek Opstaan begin. Projek Opstaan is daarop gemik om mense te help en te lei om self 'n vis te vang en nie altyd 'n vis te wil ontvang nie. Met ander woorde, om nie van liefdadigheid afhanklik te wees nie, maar hulle eie toekoms te skep. So het ons met projek Opstaan begin. Ons het 2 dames hier in die gemeenskap gekry, Betty Rademeier en Daleen van Tonner, wat vir ons steunpilare in die gemeenskap is en waarop ons die projek gebou het. Ons het 'n groot skenking van kinderspeelgoed gekry en ook opvoedkundige materiaal soos opvoedkundige DVD's ensovoorts. Vir die kleiner kinders het ons speelgroep hier by Betty Rademeier gevestig, waar die kinders 1 of 2 keer 'n week kom speel in 'n tipe van 'n speeltoeteek waar hulle die speelgoed mee kan speel en dan hier laat. En dan die groter kinders het na Daleen toe gegaan waar hulle na die DVD's gekyk het en waar daar ook opvoedkundige programme met hulle behandel is. Nou, uitvloeisel hiervan is dat ons ook elke jaar in Desember 'n kersboom vir die kinders hier hou en daarvoor kry ons borge, mense wat goedgunstig vir ons help. Vanjaar het ons dit gehou hier by Betty se huis. Die borge wat ons gekry het is Max Steel wat vir ons skryfbehoeftes en ander skryfmateriaal gegee het. Reis wat vir ons ysies gegee het. Spot On Fruit Juices wat vir ons vrugtesap geskenk het en dan van Suidland Media Frikkie Strauss daar in die Kaap wat vir ons 'n kontantbedrag geskenk het en waarmee ons ook van die verversings en dan ook nog geskenke gekoop het. So ons het nou vandag die kersboom hier gehou. Hier was 67 kinders. Dit is kinders wat ingeskakel is deur die jaar by hierdie projek Opstaan, wat so bewys het dat hulle inskakel by die projek. En hulle is basies verdeel in voorskoolse kinders, 'n kleutergroep en dan ook die skoolgaande kinders, en ons het dienooreenkomstig vir hulle die geskenke gegee en dan ook vir hulle verversings, piesangs, vrugtesappe en dan die ysies. Ek is Betty Rademeier van Kasteelstraat 15, Erlich Park, Bloemfontein. Ons is 'n baie lang tydperk al in Erlich Park. Ons bly al 16 jaar hier. Ons is 'n baie gelukkige huisgesin, ek, Andre en Christo. En ek wil ook net graag sê van Johan en Andre wat die Ditsem koerant aanbied en wat als vir die kinders jaarliks aanbied, die projek Opstaan aanbied. En ek is baie lief vir kinders, om met kinders te werk en met die kinders aan te gaan. My hart is op kinders en my hart is op mense wat regtig uitsit op kinders, veral behoeftige ouers wat nie vir die kinders regtig kan help. Die gemeenskap wat hier om ons is ouers wat baie sukkel, maar daar is wel ouers wat soos straks en dagga en dwelms en drank en daai goeders gebruik wat nie vir my sin maak in die plek nie, en ons wil probeer om hulle te kry dat hulle die dinge heeltemal los en saam met die hele gemeenskap saam met mekaar kan kom en met mekaar saamwerk vir liefde en vrede. Wat vir ons belangrik is in die hele projek is om die Christelike boodskap by die kinders en by die ouers en by die gemeenskap uit te bring. Die hele projek is gebaseer op die Christelike, op die Bybel, en ons het ook vandag hier met die kersboom vir die kinders vertel die agtergrond van die geboorte van Jesus, sy betekenis, sy lyde en sy sterwe, wat hy vir elke een beteken, en dat dit so belangrik is dat elke mens en elke kind ook 'n persoonlike verhouding met Jesus het. Dit is vir ons van kernbelang. Ek moet beklemtoon dat my groot hulp in die hele projek is my vrou Andre. Sy was in haar beroepslewe was sy 'n dieetkundige en 'n voedingkundige, en sy het later het sy 'n Kursus, 3 jaar graadkursus in Bybelse berading gedoen. Sy het 'n passie vir hierdie tipe van projek om mense te help, om hulle self te help, om gemeenskappe op te hef. En sy help my baie in hierdie projek en ek is baie dank en waardering aan haar verskuldig. Wat die toekoms betref, wil ons aangaan met projek Opstaan. Ons wil dit verder uitbou. Ons soek nog verder rolspelers en aandeelhouers wat saam met ons in hierdie span kan kom en wat spesifiek vir ons projek Opstaan kan help uitbou, dat ons nog meer vir hierdie kinders vir wie daar andersins geen ondersteuningsstruktuur is nie, om hulle te help, laat hulle ook hulle volle potensiaal in die lewe kan bereik en kan uitleef. Ons wil ook projek Opstaan verder uitbrei in die land en spesifiek ons kyk ook na blanke kinders wat baie maal gemarginaliseer is met die huidige regeringsopset in die land, wat ons ook spesifiek vir hulle ondersteuning wil gee. En enige iemand wat ons verder wil help om projek Opstaan uit te bou, is welkom om ons te skakel. My selfoonnommer is 082 773 2150 of die e-posadres is redakteur@ditsum.net en dan kan ook ons webwerf besoek www.ditsum.net. Ek wil ook net 'n besondere woord van dank uitspreek teenoor my vriend Dries Meiburg van FVH Productions, met wie ek 'n baie lang pad kom en wat goedgunstiglik ingestem het om hierdie videogreep vir ons te doen. Baie dankie, Dries.